Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit om hierdie week af te sluit saam met elkeen van julle in gebed en dan so die naweek te begin met 'n gebed. Gebed is die spul waarom alles draai, want wat kan ons doen sonder gebed, my boetie en sissa? Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie. Dankie vir hierdie nuwe Vrydag wat in ons lewens toegevoeg is. Aan U alle eer, lof en heerlikheid, Vader, dat U ons deur nog 'n week gedra het. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig, vir alles waarmee ons geseën is, vir al die voorsiening en vir U goedheid en guns. Daarvoor loof en prys ons U, Here, en is dit vir ons 'n absolute voorreg en net 'n eer om 'n kind van Jesus genoem te word. Vader, ek bid vir hierdie dag wat voorlê. Ek bid dat elkeen se Vrydag onder die hand van seën sal wees. Ek bid dat elkeen alles sal kan doen wat hulle moet doen voor die naweek begin. Liewe Here, en ek vra ook dat U asseblief vir elkeen sal vul met krag en met wysheid vir hierdie Vrydag. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal positiwiteit hê in hulle arbeid. Vir die naweek wat voorlê, Here, bid ek dat U asseblief vir elkeen met 'n rustige naweek sal seën. Ek bid dat elkeen kalmte sal beleef en ek vra, liewe Here, dat elkeen sal kan ontspan van na hierdie week. Asseblief, Here, en wat daar ook al is wat hierdie week gebeur het, bid ek dat hulle sal weet, dit gaan nie hulle naweek ontstig nie, dit gaan nie hulle naweek ook dieselfde maak nie. Ons bid teen dit, ons spreek teen dit in Jesus naam en ek bid oor hierdie naweek, liewe Here, net positiwiteit in Jesus naam. Vreugde uit die hand van Jesus. Vader, vir Sondag se kerkdienste bid ek. Ek bid dat elke byeenkoms geseën sal word. Ek bid, liewe Here, vir elke prediker, vir elke worship span. Liewe Here, vir almal wat in en om die kerk 'n diensplig het. Here, ek bid dat U asseblief die prediker se lippe sal salf met 'n woord uit die troonkamers van die hemele. Ek bid, liewe Here, dat hierdie woord op vrugbare grond sal val en dat hierdie woord 'n groot verskil sal maak in elke gemeentelid se lewe in Jesus naam. Vader, dankie. Dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Ek bid dat U asseblief elke worship lid, liewe Here, sal seën en sal vashou en laat die klanke wat van hulle hande en hulle lippe afkomstig is, 'n soete geur in die koninkryk loslaat, asseblief, Here. Vir elkeen wat in en om die kerk 'n diensplig het, sê ek vir U dankie vir hulle bereidwillige harte en dankie vir hulle gewilligheid, liewe Here, om te kan 'n servant wees in die koninkryk. Vader, ek bid die hand van veiligheid oor hulle. Ek bid vir 'n seën oor hulle gesondheid, oor hulle toekoms, oor hulle geliefdes in Jesus Christus naam. Vader, skenk asseblief vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus vanaand en in die aande wat voorlê die naweek. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en weer verfris en versterk sal opstaan met nuwe krag. Ek bid, liewe Here, dat daar rustigheid in elkeen se hart sal wees en dat elkeen se gemoed kalm sal wees, liewe Here, sodat hulle slaap ongesteurd kan wees en dat hulle in liggaam en gees goed kan uitrus. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag. Hou asseblief vir elkeen veilig deur die naweek en ek bid vir U hand van bewaking oor elkeen tydens hulle nagruste. En ek vra ook, Here, vir U kosbare bloed om elke kerkgebou en elke kerkbyeenkoms te bedek in Jesus naam. Vader, verskriklik dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U ons gebede vat en daarmee werk. Somtyds vat dit lank, somtyds is dit vinnig, maar Here, U uitkoms en U plan is altyd perfek en ons loof en prys U daarvoor. Dankie, Here, dat U nooit te ver is om na U kinders te luister nie. In Jesus Christus naam is dit my gebed vanoggend. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Ons is lief vir U. Ons loof en prys U en besef net meer en meer, ons is niks sonder U nie. In Jesus naam. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie geseënde naweek hê. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus het julle baie lief. Totsiens almal. Bye bye.